Goeiemorgen dames en heren, ouders. Ik groet jullie op een baie koude wintersdag. Ik hoop dit gaan goed met jullie en jullie gezinnen. Ik wil graag voor jullie die nietste inlichting deurgee. Dames en heren, ik heb op die 18e juni aansoek gedoen om af te wijken van die implementeringsdatums soos gegee in die staatskoerant vir graad 4 en 5, zodat hulle kan terugkeer saam met graad R 1, 2, 3 en 6, die 6e juli. Maar ongelukkig is dinge gewysig, want ons wou 'n tweewekelikse rotasie volg en dit het nie gebeur nie. Ons het die 26e inspeksie ontvang vanaf die distrikskantoor en die besoekende ambtenare was baie tevrede met die voorsorgmaatreëls as ook die gesondheidsprotokol by ons skool. Verder moes hulle die verslag toe indien by die distrikskantoor en dit sou dan van daar af ingedien word by die hoof van die departement in Polokwane vir goedkeuring. Intussen het ons verlede week weer donderdagmiddag opdrag gekry dat net die graad R en graad 6 maandag die 6e juli moet aansluit by die skool. Ek het weer dadelik die vrijdag vir die departement in kennis gestel dat ons weer toestemming vra om af te wijk van die implementeringsdatum sodat ons die graad 1, 2 en 3 ook weer kan infaseer. So die nodige dokumente is ingestuur. Maar Sondag het ons weer opdrag van ons LIR vir onderwys in die Limpopo departement, mevrou Polly Boschelo, opdrag ontvang dat die graad R ook nie mag terugkeer na die skool toe nie. Ek het toe maandag weer 'n versoek gerig dat ons mag afwyk van die implementeringsdatum vir die graad R, sodat hulle ook kan terugkeer na die skool toe, aangesien ons skool gereed is en voldoen aan al die voorsorgmaatreëls. Op hierdie stadium het ek nog geen antwoord. Ek is in daaglikse kontak met ons kringbestuurder meneer Baloyi, maar ons het tot op hede het ons nog nie die goedkeuring ontvang nie. Ek verstaan dat van ons skole in naburige dorpe alreeds oop is vir van die grade. Ouers, ek vra asseblief u geduld. Ons is net so gefrustreerd soos julle, maar ons moet gehoor gee aan die werkgewer se opdragte en daarom moet ons vir die amptelike toestemming wag. Op hierdie stadium voorsien ons nog steeds tuisonderrig of tuiswerk en kommunikeer ons via die klas WhatsApp groepe. Ek nooi uit om ons onderwysers tussen 2 en 6 uur in die namiddag te kontak indien daar enige navraag is. U is ook welkom om telefonies in gesprek met my te tree indien u enigiets wil weet. Tot tyd en wyl ons wel die toestemming ontvang, gaan ons aan met die graad 6 en 7. Dis sal die graad 6 nes die graad 7 elke dag skool te kom tot verdere kennis. Baie dankie vir u samenwerking en ondersteuning, dit word opreg waardeer. In hierdie donker, onseker en uitdagende tye gee ek die versekering dat ek en die personeel van Laerskool Trigard nog steeds onderrig van uitnemendheid aanbied, al is dit op 'n gewysigde manier waarom ons nie gewoond is nie. Die veiligheid van ons kinders is ook ons hoogste prioriteit en ek sluit graag af met Psalm 91. Hy wat by die Allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sê vir die Here: "U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou." Dankie.